Hallo mense, ek weet nie wat maak julle nie, maar Cookie Mama het nou iemand gemeet vandag en ek kan net nie die man van julle wegstiekie. Mense, het hy vir jou 'n story. Julian Plaatjies mense, ek wil hê julle moet die man Google, gaan lees oor die man se story. Hy het vandag 'n baie belangrike boodskap vir julle jong mense daar buite wat moes ding mes en gun en tronk is kwai. Laat die man vir julle sê. Jong mense, ek wil julle vandag wil ek vir julle bemoedig. Ry lewe wat jy ding jy lewe met die mes en die gun en die violence en whatsoever. Dit is jou lewe daai nie man. Ek kan vir jou sê ek was 'n drug addict gewees. Ek kom uit die gevangenis uit. Maar die genade van die Here het my waar ek vandag staan. Maar ek wil vir jou sê, jou omstandighede bepaal jou toekoms. Jy kan vandag in donkerte gaan, maar weet dit, die einde daarvan is 'n sukses. So wat ek vir jou wil sê, jong man, jong dogter, maak 'n regte besluit man. Maak 'n positiewe besluit sodat jou toekoms 'n positiewe uitkoms kan hê. En baie belangrik is, die Here is die mense enigste ware helper. Sonder hom kan ons niks doen nie. So mag die Here vir julle bewaar en mag die Here vir julle beskerm in die besluite wat julle maak. Die Here seën vir julle. Baie dankie. Nou daar hoor julle nou self jong mense van die man homself Julian. Kyk jy dis nie net enige man nie man. Hy het sommer deur die tronke gegaan. Hy was sommer donker tye, maar weet jy eendag het hy besluit daar is lig. Onthou julle, daar's altyd lig. So vir julle jong mense wat nou nog altyd julle ouers se tough time gee man, los daai dinge, los hy drugs man, los hy pypies en goed. Tronk is mos nie net die enigste uitweggie. Daar's en so baie dinge in die lewe. Ons weet ons jong mense is nou baie bedruk, maar luister, Julian het nou vir julle self gesê daar is hoop vir julle almal daar buite. Dankie Julian. Ek wil ook net een iets sê. Vir die moeders daar buite, vir die vaders, wanneer julle seun miskien 'n probleem het, kontak vir my by 078-969-3929, sodat ons daai seun, sodat ons daai dogter, wat dink hy's op die afdrand, dat ons hom weer kan op die waar bring, sodat ons 'n positiewe uitkoms kan hê vir ons kinders, want ons weet dit is die toekoms van môre, en ons kan nie vir hulle in die donker te laat loop nie. So ons help mekaar, ons vat mekaar aan die hand, sodat alles 'n sukses kan wees. Dankie Julian man, en ek hoop die jong mense wat nou die kyk vandag, hulle luister man, want hulle ding mos nie nommels kwai man, as mos net daar wee broer aan buiten, wat is jou stelaza? Nee, julle weet wat is koekies in, so check het uit, en hoor wat Julian van julle te sê het. Lekker dag julle allemaal.